Wil jy weet hoe jy en hom hierdie trofee kry? Dan gaan na boerdrafvrou.com. Vind uit oor ons volgende geleenthede, maak jou planne, daag op, sit jou vrou op die skouers en hardloop deur ons 131 meter hindernisbaan. Een nat, drie droë hindernisse, alles wat jy nodig het om te weet hoe om met jou vrou deur die lewe te gaan. Kom speel 'n bietjie lekker saam met die kindertjies deur ons baan. Pas! Ons het opsies soos 'n boertjie soek 'n biertjie, waarby jou bier kan verdubbel word. T's en C's. Oompie stoot 'n antie Final stretch. en 'n antie stoot 'n oompie. Vir daai regte #CoupleGoals oomblikke. Kom daag jou vrou uit om te sien wie doen volgende week se skottelgoed. En indien wel jy wil weet hoe om jou vrou ordentlik op te tel, volg die Instagram op die skerm. Go, go, go! #BoerOverheadPress 'n vrou. Ons wenners was toe meneer Steven gewees met 'n tyd van 40.17. Check hy kuite. Baie dankie aan al die mense en baie dankie aan al die borgers. Fuck you vir al julle ondersteuning op die dag. Uncle Lou's Craft Shop om al sulke lekker dingetjies uit te kan stal vir ons. Ja, broer, vir daai baie lekker bier wat julle bedien. En Levin Kontry Mark wat so spasie gee wat mens kan by speel soos hierdie ou honde. Ons sien baie uit om weer vir julle binnekort weer 'n baan te bou dat ons weer soos hierdie hondjie hier gaan rondhardloop.